punt nommer 1 en rede nommer 1, hoekom ek en jy nie moet bang wees nie, is wat die Here se woord sê, moenie vrees nie. Moenie vrees nie, vriende, want God is by ons. God is by ons. Ek sal jou oomblik gee om te skryf. Ek sien daar is 'n paar wat skryf. Julle, ons het nou net in vers 10 die volgende gelees. Ons het gelees, moenie bang wees nie. Hoekom nie? Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. En sien wat God hier kom doen is, vriende, hy kom gee vir ons 2 opdragte. Maar God is nie baie keer soos wat jy dalk iemand soos kom ons praat, jy's mos nou baie kinders hierso. Het jy al ooit gevoel jou ma of pa sê vir jou iets, maar hulle sê nie vir jou hoe om dit te doen nie. Dis net soos jy gaan doen dit. Soos, okay, gaan dit doen. Maar sien, God is nie so nie. God kom verklaar sy opdrag. Hy sê vir ons, weet jy wat, moenie bang wees nie. Hoekom moet ek nie bang wees nie? Wel, hier's die rede. Want ek is by jou. Ek is by jou. Hy sê vir my en vir jou, weet julle wat, moenie bekommerd wees nie. Hoekom nie? Hy sê, want ek is jou God. En sien, ek weet nie baie van julle dalk soos ek was nie. Toe ek jonger was nou lekker groot, nee, my seuns het eendag 'n foto van my gesien en gesien, "Jesu, pappa, jy het 'n 6-pack gehad, maar nou het jy net 'n 2-pack." So, ek was groot en sterk, ons nou matriek en is lekker, maar baie keer het my ma uitgegaan en my suster, hulle is by die skool, wat ek al, as ek alleen by die huis. Dan lê ek binne op die bank, is groot mos nou, né? Maar in hierdie hand het ek 'n cricketbat en in hierdie hand het ek 'n golfstok. En dan hoor jy iets aan die ander kant van die huis. Dan mute jy eers die TV. Dan luister jy na die klank. Maar dan gaan ek by daai gang af en ek sit elke lig aan en ek slat die bat teen die muur. Almal kan mos nou hoor ek is by die huis. Kyk hoe lag af van julle. Né? So julle is maar ook so, né? En ek stap so by die huis af en ek dink, maar dit is nie so, vriende, as ek met my vriende daar was. As my vriende daar was dit soos, yes, man, wat klankies. Dis mos alright, man. Dan is daar so braafheid wat oor jou kom, of jy moet by 'n donker plek instap, en jy voel so 'n bietjie, jy weet, huiwerig, maar dan as jou pa by jou is byvoorbeeld, en soos nee wat, ons kan lekker afstap, ons gaan nie af. Alles is okay. Ek voel dit dan nie. Maar vriende, Deuteronomium 31 vers 6 kom sê vir ons, en die woord verklaar die volgende, dit sê, hou moed, Moses praat hier met Josua, terwyl hulle by die beloofde land, by die Jordaanrivier staan, sê, hou moed en wees dapper, en moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, en julle nie alleen laat nie. En vriende, die rede kom ek hierdie vers vir jou gee, is ek probeer vir jou in jou gedagtes 'n prentjie skets om te sê, weet julle wat, die Here ons God wat vir my en vir jou sê, ek is by jou, was 3500 jaar gelede saam met Josua by die voet van daardie Jordaanrivier. En 700 jaar later, toe hy deur Jesaja die profeseë begin gee, was hy daar. Dieselfde God, vriende, sê vir my en vir jou vandag in Matteus 28 vers 19 tot 20, ons ken the great command, nee, ons ken daai deeltjie, dit sê, gaan dan al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en wat? Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. En onthou, ons mis daardie deeltjie, en onthou wat? Ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Ongelooflik, kan iemand sê amen? God is met ons, vriende. Tot die volëinding van die wêreld. Het Jesus al teruggekom? Hy het nie al teruggekom nie, vriende, ek en jy sit hier, dis 'n goeie rede daarvoor dat ons dit weet. En hier sê vir my en jou, nie worry nie, ek is by jou. En vriende, terwyl ons hierdie lees, dan besef ek, soos wat ek hierdie teksvers lees, dan besef ek dat ek en jy nie meer kan bang wees nie. Ons kan nie bang wees nie, want Jesus het, soos ek gesê het, nog nie teruggekom nie. En daarom moet ons rus in die feit dat die Here vir my en vir jou sê, ek is by jou. So die vraag wat ek dan stel is, as ek bang voel, as ek in 'n situasie kom waar ek moontlik vrees ervaar, moet jy nie vir jouself vra, wat is my grootste versekering nie. Vra eerder vir jouself, wie is my grootste versekering? En vriende, die antwoord op dit, as jy in die Here ken en jy het hom aangeneem as jou verlosser, dan weet jy wat die antwoord is. God, wat die hele hemel en aarde geskep het, hy is by jou.
En as jy nog steeds sukkel met daardie gevoel van vrees, vriende, dan is hierdie waar jy nou is in die geloofsgemeenskap belangrik vir my en vir jou. Omring jouself met mense wat vir jou kan kom herinner van die Here se beloftes, wat hy vir my en vir jou in sy woord sê. Want vriende, ek gaan nou 'n bold statement maak. Moet my nog nie gooi met 'n skoen nie. Vrees is nie van God nie. Vrees is nie van God nie, vriende, dis 'n wapen wat die vyand gebruik om vir my en vir jou mak te maak, of vir ons lam te maak, en vir ons te laat vergeet van God se beloftes. So rede nommer 1, vriende, en wat gebeur is dit 'n klein stukkie, is as ons probleme, as ons fokus wegvat van ons probleme af, en ons fokus op Here se teenwoordigheid, dan sal ons oorwinning kry. Rede nommer 1 dan is, vriende, moenie vrees nie, want God is by ons.